elke dame. Hulle het begin stry oor die simpelste goed van die oggend af tot laat in die aand. En so die vraag is, het hy regtig geweet met watter tipe beat sy nou mee by mekaar is? Sy het 'n gewoonte ontwikkel om hom te los in die aand en weer op te maak in die oggend. En elke keer as ek my bra gesien het, het hy gelyk soos 'n fucking kabeldief wat gesok het. Sy oë was diep in sy kop en asof iemand hom gepoint het met 'n gun wat gekok is. Enige moment kan iets gebeur, dis een van die lesse wat 'n man van liefde leer. Hulle altyd het aanbeweeg, maar het geglo dat dinge kon anders gewees het. En later het hy uitgevind dat sy toe al die pad met 'n ander bra gespien het. Die bra het 'n kar gehad, kwaai gejag, alles wat hy nie gehad het nie. Ek dink het wat Jason of Maki, of ek weet ook nie wat was sy ma se poesenami. Ja, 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 ik kan nog mooi onthou, het was vroeg op een zondag, die dag van vrede en familie. Toen die girl zijn nuggie mij gebeld het om te zeggen dat ze krijg niet meer getuigen in die handen niet. Ze heeft gezegd, ik moet hem wijzen dat ze ex in een ongeluk was. En zij het die gemaakt het niet. Ik kon het niet geloven niet. Blijkbaar het die kar zijn windscreen in haar nek vastgestikt. En zelfde tijd toen ik om mij wijs, toen kon ik zien dat iets het in zijn hart gestikt. Het me gezegd, mijn bro, het kan niet waar wees, moet niet hard praten. Jongens, klaar zo, en zij moet het aanvaarden, bro. Just accept the fact that dat is wat liefde aan een man doen. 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 Dat is wat liefde